Goeiemôre. Ja, dis 'n nuwe week en hierdie week wil ek met jou stil staan oor dankbaarheid. Dankbaarheid en lof wat natuurlik so saamgaan en ons raak eintlik so half bietjie de mekaar wanneer ons dan nou die Here ons lof gee, is dit dankbaarheid. Ons lees in Lukas 1 vers 57 tot 2 tot 20 die verhaal van Jesus se geboorte en ons hoor daar en ons van groot lofsange. Sagaria loof God, Elisabet loof God. Maria kan nie haar blydskap teen die Here terughou nie en die engele juig vrede op aarde. En ons kan nogal ietsie uit hierdie lof daar van Jesus se geboorte leer. Want egte lof is eintlik vreugde wat oorloop, dankbaarheid wat jy nie kan keer nie. Lof en dankbaarheid want dan hande vat. Om regtig lof aan God te gee, moet daar dankbaarheid en vrede altyd teenwoordig wees. Hy is die fokus en die doel van nie net lof nie, maar ons lof en ons dankbaarheid. Ons kan maklik die werklike doel van lof mis. Want solank ons lekker voel tussen die musiek en die liedjies deur, dink ons, ons het God nou baie goed geloof. En as dit egter net by lekker gevoel gebly het, dan kan ek jou beloof, het ons nog nie die Here geloof nie. Ons mag lekker voel, dit is nie verkeerd nie, maar ons het God eers werklik geloof as hy lekker voel. Hy is die een oor wie dit gaan, nie ek en jy nie, en daarom kan 'n mens in die stilte van jou kamer ook die Here loof. As jou dankbaarheid so uit jou hart uit vloei na God toe, selfs in 'n stilworddiens en 'n adoramusdiens, kan jy met groot dankbaarheid die Here loof, daar in jou stilte. In jou grootste krisis kan jy dan vir God loof, deur vir hom opreg dankie te sê, dat hy jou gedra het en jou vasgehou het, en jou vreugde kan uitbundig wees, juis in liedere, sodat God jou ook kan hoor. So in die stil en in die hoor kan ons God loof. Lof is 'n wonderlike ding. Dit is waar jy dan jou vreugde en jou dankbaarheid aan God bring. Kom ons loof die Here met dankbaarheid vandag. Kom ons bid saam. Here, ja, sonder dankbaarheid kan ons U nie loof nie, want dan is dit net 'n geprewel. Here, help ons om regtig met dankbaarheid U die lof te bring. Amen.